Goeiedag liefdes, vertrou het gaan goed. Vandag 'n boodskapie deel op Psalm 46 vers 11. Daar staan: "Wees stil en weet ek is God." Geliefdes, wanneer jy jouself in 'n probleem of in 'n situasie ondervind, het sy dit nou finansies, gesondheid, maak saak wat is nie. Jy het vir God iets gevra en jy wag op 'n antwoord. Jy wag dat God jou moet antwoord en jy wag dat iets moet gebeur, maar dit gebeur nie. Jy hoor nie dat God met jou praat nie. Dit is so eenvoudig eintlik maklik om te dink dat eintlik al wat jy moet doen is jy moet stil wees. God sê vir ons, wees stil en weet ek is God. Wat ons maak is ons praat en ons kerm en ons kla en ons hou op sonder enige ophou. In ander woorde, ons is besig om God se stem dood te praat. Ons is besig om dit wat God vir ons wil sê, heeltemal weg te praat deur ons eie gedagtes, deur ons eie woorde. Partykeer is ons te besig met onsself. Ons worry te veel oor wat ons wil hê. Ons hoor nie wat God vir ons wil sê nie. Boodskapie vandag is: wees stil en weet ek is God. Wees vir 'n slag stil en luister wat God vir jou sê. Wees stil, hoor God se stem. Gee die Heilige Gees kans om met jou te praat. Moenie die hele tyd in die woord wil wees nie. Dis my probleem ook. Ek is baie lief om 'n ding dadelik te wil hê en ek is baie vinnig om te sê, maar hoor God nie my gebed nie. Maar intussen kerm en kla en hou ek aan en ek hou nie op nie en ek soek antwoorde en ek praat en ek wees nie stil vir 'n klein rukkie en luister wat sê God nie. So die boodskap vandag is: wees stil, weet ek is God. Wees stil en luister wat God vir jou wil sê. Hy antwoord jou. Maar die vraag is, gee jy hom kans? Is jy stil vir 'n oombliekie en luister wat hy vir jou wil sê? Ou Jan sit langs my en kom ons vra hom wat dink hy van dit. Janeman, as jy dink, nê, dink jy beter as jy stil is of wanneer jy baie praat? As ek stil is, ek dink baie goed. En hoor jy beter as jy praat of hoor jy beter as jy stil is? Ek hoor stil as ek stil is en ek moet nie praat nie, ek moet net luister. Dan hoor jy beter. En dan hoor ek beter. Ah, dankie Janeman. Dankie. Nou daar is die woord uit Jan se mond het ook. Geliefdes, seën vir julle. Mag alle vreugde en voorspoed op julle pad wees. Mag Jesus julle seën elke oomblik van hierdie dag wat voor lê en op elke dag, elke liewe dagie wat voor lê. Geseën is. Totsiens.